Nie almal wat jy verloor is 'n verlies nie. Partykeer is dit groei wat gemasker is. Soos jy groei, begin jy verander. Jy groei uit ou gewoontes uit, ou plekke en partykeer ou mense. En ja, dit maak seer, want jy het nooit gedink jy sal afstand doen van die mense af wat jy gedink het sal vir altyd daar wees nie. Maar hier is die waarheid. Groei het ruimte nodig. En party mense kan nie saam met jou groei nie. Hulle mis die ou jy, die ene wat stil gebly het, die ene wat altyd gegee het en nooit teruggevra het nie. Maar daardie weergawe van jou, dit bestaan nie meer nie. En nou kies jy vrede bo-oor drama. Jy kies afstand bo-oor verandering. Jy het gegroei, jy begin losbreek en is niks om oor skaam te wees nie. Want party mense is maar net seisoonaal. Hulle is nie daar in jou lewe om vir ewig te bly nie. Hulle is net daar om jou 'n les te kom leer en dan weer te move. En om te laat gaan beteken nie jy gee nie weer om nie. Dit beteken net jy gee nou meer om vir jouself. So laat mense sê wat hulle wil. Laat hulle dink wat hulle wil. Jy skuld niemand die ou weergawe van jouself nie. Niemand. Jy skuld jouself vrede. Groei het ruimte nodig. Jy is nie by my verhouding nie.